al ons kykers en vandag kuier julle weer lekker saam op die Jubilee se couch. Saam met Bera Freeman en Kimberly Lawrence. Yes, julle is live by die ateljee, julle is ingeskakel. Kimberly, welkom en welkom aan my ook. Thank you for having us. Thank you, Pastor John. Thank you, Juffrou Jenny. Baie dankie. Vir die geleentheid. Dis altyd 'n eer en 'n voorreg om hier te wees. En dit is altyd lekker, man. Yes. En ek is altyd so opgewonde. Yes, very good. En ek is meer opgewonde vanaand, want nou kan ek en jy 'n bietjie lekker saam. As we always do. Hierdie is toe maar net, you know, ons behind the scenes. Is eintlik by die huis waar ons dit oefen en dit is nou voor die kamera en dit is nou op die verhoog. Live in die ateljee. Live on the dance floor, live in die ateljee. En jy sê nou so yeah. Soos in die agtergrond want dit is altyd soos is meeste van my dae is dit soos die highlight ook van die dag. Baie van se oefen sessies is dit ook 'n highlight in my dag en waar ons nou net soos randomly lekker sit en gesels en fellowship en net reflect op die dag en you know is vir my altyd so mooi we speaking truth and absolutely. Ons reflect op al die mooi dinge, ons reflect op soos wat die Here nou gedoen het en vir my op einde van die dag is dit dan ook events waarin die Here die glorie kry. Exactly, en dit is nou baie mooi gesê, dit is presies wat dit is, en, you know, jy het altyd iemand nodig om waarheid ook te spreek, en amen. Vir jou te help om die Here se hand in alles in te sien. Amen. And we have been seeing the hand of God amen. In our lives, hierdie afgelope paar maande en so. Amen. Ek weet nie of jy nou wil hê, ons moet nou sommer, let's just jump into it, you know. Amen. Die punt waarvan ons wil wegspring vanaand, yes. Ek het vroeger een site op Facebook gemaakt, en ek het gesê, deur jou mens wees, leer jy ander mense amen. Om mens te wees. En, you know, dit het my so, is so opvallend vir my, want dit is precies waar ons vanaand wil praat, en ons wil amen. Praat oor mens wees, en specifiek meer identiteit. Yes. Ek weet nie, wil jy vir ons begin, of do you want me just to continue? Ek skop af, my sister, kom ek skop af, kyk, en dankie vir die topic, dankie dat jy meer deel, en ook saam met ons kykers deel. Kyk vir my waar ek wil af van wegskop, as jy het gesê deur jou mens wees, maar ek wil spesifiek gou fokus op jou, soos jou mens wees, en my mens wees, en Pastor John se mens wees, en miskien vir Pastor Patrick, soos jou, en ek het reeds gesê van die identiteit, en vir my is dit altyd belangrik, you know, kyk, en ek en jy sê ek altyd, ons spandeer hopeloose min tyd met ons ja, want my ding is van die, hoe gaan jy ander mense kan sien? Bijvoorbeeld, hoe gaan jy ander mense kan lief hê? Hoe sal jy kan ander mense adviseer if you can't do that to yourself? Soos, you at your core, wie is jy? En met dit, jy kan obviously jump en verder gaan en so aan. En as ietsie, soos, as jy wil onmiddellik ietsie sê, laat weet my net. Maar wat verder vir my laat dink aan, en ons sê ook aan, ah nou, is dat wie ek is, wie bepaal dit op die einde van die dag? En obviously, ons sien dit partykeer in ons self, ons sien dit by ons vriende, by ons families, by ons ouers, ons sien dat ander dinge by ons self ook, ons is ook, we are also at fault, yeah. Yes, en ons maak foute. Maar ander goede bepaal ons identiteit. My background bepaal my identiteit, my occupation, my werk bepaal my identiteit, het kom van my ouers af, obviously, want baie mense sê, ek lyk soos my ma, en dit is die waarheid en such, maar alles, you know, wie is ek? Yeah. En wie is ek is het gekoppel aan al hierdie goederse. En dis basically wat ons vanaand gaan, you know, bietjie dissect en so aan tis en oor praat. Absoluut. En ek wil ook praat oor die, you know, the sense of self. Amen. Want baie van ons is verloor en ons weet nie wie ons is. En is iets waarmee ek self ook gesukkel het. Waar, you know, jy koppel jou identiteit aan al hierdie goederse. En een voorbeeld wat ek in Beryl altyd maak, being in the medical occupation and whatnot, is dat wanneer jy vir iemand vraag soos rook meneer of rook mevrou en as jy soos ja ek is 'n roker en soos you know you attach your identity to what you do. Amen. Want jy gaan nie sê ek rook jy gaan sê ek is of verstaan jy en dit is die probleem wat ons het. Ons define ons ja weer al hierdie external factors en byvoorbeeld yes. Soos ons jy kry nie meer mense regtig jy kry prokureurs, jy kry chartered accountants, jy kry dokters, jy kry ingenieurs housewives even, mense gaan sê, ek is dit, en dit is dalk wat jy doen, maar dit is ie wie jy is ie. Amen. En ek meen, even in ons veld veral, ons kom so daar op, ons het een project wat ons moet doen, en die een meisie sê toe, maar you know, ons doen palliation, en
you know, jy vra die sisters om dit te doen en jy bring die pastore in en ek sê toe so jy basically wil jy nou mense leer om 'n mens te wees want yes. Ek dink in ons geval veral mense vergeet dat hulle mense is. Ek vergeet dat ek 'n mens is wat met ander mense werk want ek is nou 'n dokter en Beryl is byvoorbeeld die pasiënt. En dit is nou die identiteit wat ek aan haar koppel en onmiddellik is daar hierdie groot invisible muur tussen ons wat ons nie kan bruggie want ek het nou myself hierso geplaas en ek het vir haar hierso geplaas want you know ek is nou die persoon wat vir haar moet help intussenin het ek vergeet dat ons net twee mense is en miskien is dit die ding waaroor ons kan bond en dit is hoe ons mekaar kan help en veral soos Ek weet ek het gesukkel hiermee en ek het vir die Here gesê Here ek weet nie om 'n dokter te wees nie want ek is stuk in belief yes. you know en miskien is dit 'n goeie ding. Dan want ek weet in hierdie hospitaal in en veral jy waar mense waardeer jou mens wees. En ek dink amper jou mee, en dit is waar daai sin vanaf gekom het jou mens wees leer ander mense om mens te wees because you bring that out of people. Verstaan jy is so 'n mens dat jy die menslikheid uit ander mense uitbring. En ek wil amper jump op dit, yeah. dat dit create, soos ons ook nog net gesê het, maar in die hele tyd ook sê, dit create a space vir jou om ook te wees wie jy is, en you know hoe jy is, and how you want to express yourself in the moment. Want dis my ding, sê bijvoorbeeld, en dis wat jy weet, ek het jou ook gesê, partykeer is dit baie intentional, om te vra, hoe gaan dit met jou? Want my ding is van die, ek kan nie aanneem, ek staan op in die oggend, ek is ready vir die werk. Ek kan nie aanneem almal is in daai, miskien hy good spicy. Ek weet nie wat het gisteraan in jou lewe gebeur nie. Ek weet nie wat het laas week in jou lewe gebeur nie. Ek weet nie ek jou ma miskien vir jou 'n lelike woord gesê het, weet jy gestrei nie so. Partykeer moet 'n mens ook intentional wees soos hoe gaan dit met jou want daai create a space vir jou om te express. Want my ding is van die as jy nie 'n lekker dag gehad het die vorige dag nie en jy wil vent en jy wil of jy wil sleg voel in die oomblik en kan ek nie verwag, you know, jy gaan happy wie happy wees en wat ewe so moet space create vir jou om te sê nee maar you know what ek het gister actually 'n lekker dag gehad. Ek voel bietjie af vandag. Ek het nie soos 'n bietjie redig lus om hier te wees. Ek sal eerder wil miskien by die huis wil wees, 'n movie kyk, bietjie self reflect, you know. En nou van jy dit noem, being intentional oor vir mense, vra hoe dit gaan. Een mens moet ook gereed wees vir die antwoord wat mense gaan gee. Baie belangrik. Want, you know, wat kom met mens wees, is dat, het gaan nie altyd goed nie. En ek moet kan vat dat, wanneer dit nie goed gaan met jou, ek moet dit kan vat. Amen. En ek moet vir jou een platform kan gee, om net af te pak, sodat jou las ligter kan word, en ek moet dit vat. En ek denk, meeste mense, you know, daar is hierdie saying, hou die blink kan boe, oog, en ek haat dit. Want jy gaan kry wat ewe kant ek vandag voel. Yes. En het is nie altyd blink kan bo nie. En ek meen, wanneer jy vir iemand sê, kyk hier, maar ek sukkel, of ek is baie angstig, of ek het die lus gehad om op te staan vir oggend die, onmiddellik wil hulle, you know, they wanna, hulle wil het positief maak. Soos, los mense om net gauw te voel, en hoor net gauw wat hy een te sê het. Want, by doing that, dan attach jy shame aan wat hulle voel, en dis hoekom so baie mense in donkerte insit. Want ons attach jy shame aan wat hulle voel, want ons verwag het moet net goed gaan met almal. En wanneer jy vir mense sê, kyk hier, ek is hier vir jou, ek ondersteun vir jou, dan sê jy, mense sê dit amper soos, ek gaan nie verwag dat jy op my nommer gaan druk hier, so ek sê dit maar net daar, dat daar is, en dan is mense altyd geskok, wanneer jy sê, kyk hier, kan jy vir my help asseblief, when you hold them accountable. Vir wat hulle gesê het, so mense moet ook baie, baie versigtig wees, en actually mean what you say. Amen. Bestaan, en Amen. Waar dit ook inkom is dat ons, oef, ek weet die mense natuur is hebzigtig, in die sin dat, as het nie oor my gaan nie, dan wil ek het nie doen nie, maar, en dit is ook waar die self-denial inkom. En ek het altyd gedink, you know, self-denial beteken, ek staan elke oggend op en, you know, ek is nou net gelukkig om die dinge van die Here te doen en om my goed op sy te sit. Maar dit is eintlik nie so nie, dit is baie moeilik om onselfsugtig te wees, kan my tel. Now it is. Baie oggend nou het ek net gevoel, jo, ek het die lus vir opstaan vir oggend, ek het die lus vir mense nie, ek wil met niemand praat nie. Maar dan staan ek op en ek gaan weer toe en die Here is so getrou dat elke keer wanneer ek so gevoel het, het iets mooi met my gebeur of ek het door iemand se pad gekom en unintentionally het jy die persoon se dag gemaakt en dan sê hulle, kyk jy, dankie vir dit en nou voel jy half beter oor jouself want in jou kop in, maar jy voel ook convicted want jy wou nie eindelijk hier gewees het en jy wou nie eindelijk dit gedoen het nie, maar nou die Here die situasie gebles en hy het dit geordyn so. So aan die ander kant is het ook, you know, jy moet hierdie Ek wil amper sê hierdie Here ding. Een mens moet intentional wees en het is regtig dat jy dink, you know, is a blessing en is a joy en is a eer om op te staan en is a blessing om goeders te doen wat jy nie wil doen nie. Het is nie maklik nie. En jy het nie altyd lus nie.
So, but, you know, it's in the choices wat jy maak. Jy kan besluit, jy gaan aanlewe, but then you miss out on the miracles. Yes, you miss out on God. And yes. Hy wil gedoen het en hoe jy misschien vir jou wil gebruik het om ander mense te bless. Dankie toch. Amen. En elke dag word jy, elke dag gebruik jy Here vir jou. Amen. Om ander mense te help. Serve. Yes, om te serve. En in die mens wees stukkie is het ook een saak van, you know, die Here sê, you are the light of the world. En in een sin, in, een mens kom achter dat, you know, mense hou van in jou teenwoordigheid en wees. Amen. Want, ek denk ook mense is bewus van, eigenlijk weet jy of hulle weet, het is eindelijk die Here wat hulle ervaar, maar die Here in ons in leef. En, maar nou kom het by punt waar, soos, ach, ek het my eie goeder wat ek moet doen, ek moet leer, ek moet eet, ek moet was goed doen, ek moet huis, you know, ek het take en goeders wat moet klaargemaak word. En dan elke keer is so weet, en stuur die Here iemand wat nou rarig, soos wil in jou teenwoordigheid en wees, en dan moet jy net weer jouself herinner, kyk hier, het gaan nie oor my nie. Amen. En die song sê so mooi, my life is not my own. My lewe is in my eie, ek kan nie doen wat ek wil nie, ek is hier geplaas vir 'n purpose, en ek moet dit so uitleef, en ek is hier geplaas om 'n licht te skyn vir ander mense, omdat die wereld in 'n donker ding is. Amen, my sister, en ek sê amen op alles, en dan nou net, ek weet nie wat jy het miskien saambring, maar net om vinnig dan nou te noem. Nummer 1, ons is mens, en ons moet dit nie vergeet nie. Deur mens te wees, kry uit ons 'n space vir ander mense om mens te wees. En op die vlak van menslikheid en half teen die grond, soos op die humbleste manier, kan ons tot mekaar, you know, serve, en tot mekaar half ondersteuning bied, want dit gaan nie altijd goed met jou nie, dit hoef nie altijd goed te gaan nie, maar in die oomblik kan ek as mens daar wees vir jou as mens, om vir jou toelaat te wees om mens te wees. Dankie toch. So ja. Ja, dankie dat julle ingeskakel het, dis met ons. Ons hoop om volgende keer weer hierdie topic dalk te hervat. En dit was 'n eer en 'n voorreg om hier te kan sit en net te gesels oor mens te wees. Yes, en groete en seëning en alles wat mooi is. Amen.